Goeiemôre. Lekker om vanmôre saam met julle te kuier. Die van ons mense wat nie vanmôre hier is nie, mag hulle siek terugkom. Nee, ek spot sommer. Ag, is vir ons lekker om vanmôre saam met julle te kuier en saam met julle rondom die Here se woord te wees. En dan gaan vanmôre gaan ons nie baie lank besig wees nie, maar is maar 'n boodskap wat so 'n bietjie in my hart lê. Het al die hele ruk terug hieroor gepraat en het is maar net weer iets wat besig is om in my wakker te word. Maar vanmorgen wil ek by die Christuskers, die teenwoordigheid van die Here wat soos 'n lig in ons lewens is, ons word maar net op 'n Sondag weer bewus van sy teenwoordigheid, wil ek julle net na Jesaja 6 toe bring, in vers 8. En toe het ek die Here oor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees?
vir my soms so 'n hartseer vraag as die Here so oor die hele wêreld kyk, as hy so oor al die mense in die wêreld kyk, dan moet hy nog die vraag vra, wie kan ek stuur? En gelukkig is daar 'n ouetjie wat sy hand opsteek, Jesaja. Hy het geantwoord, hier is ek, Here, stuur my. Die Here vra nie of ek en jy gereed is nie, hy vra of ek en jy bereid is. En as ek en jy ons hande opsteek en ons is bereid, dan sê hy vir ons, nou stuur ek vir jou, met al jou onvoorbereidheid, met alles wat jy nie weet wat vir jou wag nie, stuur ek jou. Want jy stap nie in jou eie skoene nie, jy stap in my skoene. Kom ons maak ons oor en bid ons saam. Here Jesus, ons is vanmôre baie bewus dat daar nie vir ons 'n ander naam gegee is nie. Daar is nie vir ons 'n ander weg gegee nie, daar is nie vir ons 'n ander waarheid gegee nie, en daar is nie 'n ander deur na die lewe toe nie, behalwe deur U. En Here, soms word dit in hierdie wêreld moeilik, soms oorweldig die goed van die lewe ons, maar nogtans binne in die pynhope van die lewe, kry ons dit nog reg om ons hande op te steek en te sê, Here, hier is ek, stuur my, om bo op die asgate van die lewe te gaan stap, bo die gemors uit te styg, en vir die wêreld te gaan wys, daar's 'n lig wat in my lewe, en ek is bereid om daardie lig te laat skyn. So as ons dan vanmôre by U troon vergader, saam met soveel baie kerke vanmôre, kom vra ek dat U ons sal ontmoet deur die Gees. Dat ons die wêreld vanmôre eers 'n bietjie een kant toe sal skuif. Dat ons vanmôre alles net op U sal fokus, dat ons ons sal rig op U woord, maar ook op U. Wanneer ons saam sing en wanneer ons saam met U woord lees en as ons die verkondiging daaruit hoor, dan bid ek vanmôre, o Here Jesus, dat U vanmôre alleen voorop sal staan. Dat U al die lof, aanbidding en eer sal ontvang vir dit wat ons na U toe bring. Mag dit aanneemlik vir U wees en mag U daardeur groot gemaak word. Ek vra en bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar's vanmôre genade, barmhartigheid en vrede vir julle deur God die Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan so 4 liedjies saam sing, ons gaan vir 3 staan en as ons dan die 3de een klaar gesing het, kan julle julle sitplekke neem en dan sal ons die 4de een sing terwyl ons sit. Kom ons staan dan sing ons lekker saam. Net die liefde
vir altyd bly, want geloof gee troos en rigting na die toekoms ryk die hoop. Liefde is en bly die grootste, liefde sluit die lewe oop.
Skepper Geest, lewendmakend Geest, kom in al die volheid, kom in al die kracht. As julle vanmôre dan ook julle Bybels by julle het, gaan ons saam lees uit 2 Timoteus 2. Ons gaan so 3 verse met mekaar deel, vers 19 tot vers 21. 2 Timoteus 2. Nou vergeet ek alweer om die ding te begin. 2 Timoteus 2 vers 19 tot 21. Maar voordat ek nou by vers 19 aanhak, is daar 'n versie ook in hierdie gedeelte wat vir my so belangrik is. En dis vers 15. Ekskuus Nico, ek weet nie of jy dit kan opvang nie, maar ek wil graag net ook vers 15 met u deel, want dit lê so 'n bietjie ook saam met die res. Lê jou daarop toe om tot beskikking, jou tot beskikking van God te stel as 'n arbeider wat die goedkeuring van God wegdra. 'N arbeider wat hom nie vir sy werk hoef te skaam nie, maar die woord van die waarheid suiwer verkondig. Lê jou daarop toe om jou tot beskikking van God te stel as 'n arbeider wat die goedkeuring van God wegdra. 'N arbeider wat hom nie vir sy werk hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid suiwer verkondig. En dan lees ons van vers 19 af. Nogtans die hegte fundament wat God gelê het, staan vas met die woorde daarop gegraveer. Die Here ken die wat aan hom behoort, en elkeen wat sê dat hy aan die Here behoort, moet wegbreek van die ongeregtigheid. In 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en klei. Sommige is vir besondere gebruik, ander vir die alledaagse. As iemand hom van die kwaad gereinig het, sal hy 'n voorwerp vir besondere gebruik wees. Dan sal hy vir die eienaar afgesonder en bruikbaar wees, voorberei vir enige goeie diens. Ons dink vanmôre aan hierdie verse, en terwyl dit voor ons oop is, kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, ons het dit so wonderlik saam gesing dat die Gees van die waarheid vanmôre vir ons die woord sal kom oopbreek. Dat ons in besonder vanmôre nie by mekaar gekom het om watter redes ook al nie, maar omdat ons hier is, want die woord bring ons by mekaar. Die woord wat ons kom rig en wat ons kom voorberei vir die lewe. En Here, as ons dan vanmôre ook nog steeds weet en glo dat hierdie woord 'n besonderse woord is, dan moet dit vandag nog vir ons in hierdie wêreld waarin ons leef kom rigting gee en vir ons kom regwys. Here, ons val nie in by wêreldse goed nie, ons val in by U. En ons moet by U kom aanpas en nie andersom. Daarom bid ek vanmôre in besonder dan dat U met ons sal gewerk en praat, soos wat U met U kinders sal praat, dat ons sal hoor en dat ons sal gehoor gee in Jesus se naam. Amen. Nou gemeente, ek wil nou nie baie oor hierdie gedeelte sê nie, want hierdie gedeelte kan vir 'n ou baie dinge sê. As Paulus met Timoteus praat oor die goeie arbeider wat in die Here se koninkryk moet werk,
dan praat hy net na daai versie met die gemeente of met Timoteus, dan sê hy vir hom, daarom moet jy eerder maar wegbly van allerhande debatte en allerhande moeilikheid en bekleierye. Is amper asof Paulus vir Timoteus in hierdie gedeelte probeer sê, as jy 'n arbeider is in God se koninkryk, dan steer jy jou net aan dit. Jy steer jou nie aan wat mense sê nie, jy steer jou nie aan wat op hierdie stadium in die politieke of in die geloofsfeer van die kerk of die wêreld werk nie, daar is werk in God se koninkryk, jy word gestuur na die wingerd toe, en as jy soontoe gestuur word, worry jy nie of die trekker petrol in het of nie, jy worry nie of die boer se boeke klop of nie, jy het een job en dit is gaan in die wingerd in. Nou, dit kan een ou op 'n latere stadium met mekaar deel. Vooral oor 'n klomp goed wat op hierdie stadium in die NG Kerk ook op die tafel is. Van ouens wat kwaad is en ouens wat nie kwaad is nie. Maar op die einde van die dag sê ek altyd, waarmee is die plaaslike kerk besig? Is ons in God se wingerd besig? Want as ons nie in God se wingerd besig is nie, dan is ons besig om ons tyd en ons geld en ons goed te fokus op verkeerde dinge. Ons moet met God se goed besig wees. Maar dis nou aan die een kant van die saak. Die ander kant van die saak is om te werk. Die ander kant van die saak is om 'n arbeider te wees. Nou, dis my altyd so lekker om die gemeente se verjaarsdaglys deur te gaan. Dis my altyd so lekker om te sien wie gaan in die week verjaar wat kom en wie het die Here vir ons vir nog 'n jaar gehou. En wanneer ons familiekuiers het en na verjaar iemand, dis my altyd so lekker om 'n verjaarsdag te vier van 'n familielid of om 'n foon op te tel as 'n vriend verjaar en met hulle te gesels oor hulle verjaarsdag. En weet julle, in ons Afrikaanse kultuur is daar mos nou 'n liedjie wat ons sing. 'N baie bekende liedjie wat ons baie keer by kinderpartytjies vir ons kinders sing, en partykeer as groot mense, dan sing ons nou die liedjie, maar dan sê ons nou die ou se naam, nê? Veels geluk, liewe maatjie, veels geluk, liewe ouma of oupa, omdat jy verjaar, en dan is daar 'n interessante sin, 'n interessante sinsnede in hierdie versie, wat ons ook sing. Ons sing, mag die Here jou seën, en nog baie jare spaar. Nou toe ek nou weer bietjie oor die liedjie gaan dink, toe wonder ek by myself, maar wat beteken dit? Wat beteken dit as ons vir iemand hierdie wense toewens, mag die Here jou spaar? Hoe spaar die Here iemand? Dink 'n bietjie vanmôre mooi oor hierdie woorde, want die Bybel gebruik nêrens die woorde God spaar my nie. Die Bybel gebruik juist die woorde God bewaar my of God beskerm my of God hou my in sy hand vas, maar ons lees nie in die Bybel enige sinsnede wat sê mag die Here jou spaar nie. Ek meen, as ons dan verder gaan, dan praat ons nie net van spaar nie, ons sê altyd mag die Here jou lewe spaar. As iemand dalk in 'n huisroof betrokke was of iemand was in 'n ongeluk betrokke en hulle kom lewendig daaruit, dan sê ons altyd hierdie ding vir mense, ons is so bly die Here het jou gespaar. Maar waarvoor? Hoe vreemd klink dit nie dalk op God se oor nie? As ons dalk vir hom sê, Here, dankie dat u my geliefde gespaar het, dan wonder ek soms wat dink die Here as mense dit vra. Hoekom dink jy ek het hulle gespaar? Vir wat? Dink julle nie dit sou vir daai persoon miskien beter gewees het by my nie? Hoekom gespaar? Ek dink net hoe snaaks dit moet wees as ons vir die Here soms hierdie goed vra, maar ons kan nie eintlik 'n woord daarop sit nie. Die woord vir spaar, as ek nou, ek het nou 'n ou woordeboek by my huis, is nou nie 'n nuwe WAT nie, maar ek dink dieselfde beginsel lê maar in hom. Daar's drie betekenisse aan die woord spaar. Die eerste betekenis is, dis om iets uit te suinig. Dit is om suinig om te gaan met dit. Die tweede betekenis is, jy sit dit op sy. Jy gebruik dit nie. Die derde betekenis is, jy doen niks daarmee nie. Jy ontsien jouself daarvan. So ek spaar my liewer die gesprekke van die politiek, want ek wil niks daarmee te doen nie, of wat ook al. Is dit wat die Here met ons doen? Dis eintlik die vraag vir môre. Spaar die Here ons? Sit hy jou en my een kant om dalk later te gebruik?
Sê ons vir die Here elke jaar dankie dat U my geliefde vir nog 'n jaar gespaar het. 80 jaar, 70 jaar, 60 jaar, 50 jaar. En dan wonder ek so vir myself, okay, nou vir wat spaar die Here jou nou so lank? Want spaar beteken mos nou eintlik ek gaan jou nie gebruik nie, ek gaan jou eenkant sit tot ek jou nodig het. Dis mos hoekom ons 'n erfporsie by mekaar maak. Dis mos hoekom ons ons pensioen aan die gang hou, want ek bære dit vir eendag wanneer ek dit nodig gaan hê. Maar is dit wat die Here met ons doen? Is dit wat het beteken in God se koninkryk? Ek dink nie so nie. Die Here spaar nie 'n mens nie. Ons het vanoggend dit gelees toe God hierdie vraag vra vir Jesaja: wie kan ek stuur? God wil my nie spaar nie, hy wil my stuur. En dan steek Jesaja sy hand op en hy sê, Here, stuur my. Dit is my altyd so mooi, wanneer ons na Moses kyk, dan kom hy op 'n stadium van Sinaï berg afgestap met die twee kliptafels in sy hand en 'n kieri. En dit word die simbool van die woord en die lewe. Dat God sê, jy moet die woord met jou, in jou een hand vashou, maar die woord rig jou op jou dade. As jy 'n kieri in jou hand het, gebruik dit vir goed en gebruik dit in die koninkryk. Die een loop oor na die ander toe. Die woord hou my nie vas en bewaar my en spaar my nie. Die woord rig my en stuur my. As ons dink aan Nehemia, nadat hy by die koning gepleit het, by Ahasveros gepleit het om na sy land toe terug te keer, dan veg hulle met die swaard in die een hand en hulle bou die mure met die ander hand. Met ander woorde, die Here stuur hulle om iets te gaan doen. Maar weet julle, ek het nou vanmôre twee bakkies uit my huis uit saamgebring. Die een is 'n alledaagse bakkie, dis een wat ek omtrent elke dag van my lewe gebruik. Die ander een is so 'n bietjie meer besonder, vir ander mense gaan dit ook maar voel soos 'n gewone bakkie, maar hierdie is, ons hou van die bakkie want dit is 'n erfstuk. Dis 'n gewone bakkie, is maar 'n stoneware ding. Hy's nogal dishwasher safe. Hy kom uit Japan uit. Die ander ene kom uit China uit. Jy kan dit maar geraai. Maar weet julle, hierdie twee bakkies, ek gebruik hierdie in elke dag van my lewe. Ek eet in die oggende pap uit hom. Partykeer is hy te klein dat ek 'n groter bakkie nodig want ek het 'n groot maag. Maar dan gooi Retsie soms 'n bietjie breedie vir my hier in of 'n bietjie rys en sous. Dis 'n lekker bakkie. Hierdie ene is 'n bietjie meer besonders vir ons. Wanneer ons dan nou mense oornooi of iets, dan sit ons nou hierdie bakkie op ons tafel neer. Maar die geheim van hierdie twee bakkies, hulle is altyd myne. Ek het hulle gekoop. Wel, hierdie het ek geerf. Ek hou van hulle en hulle is myne. Hulle het niks gedoen om in my huis te kom nie. Ek het van hulle gehou en ek het besluit ek wil hulle in my huis hê. En dis dieselfde met die Here. Wanneer dit kom by sy huis. Ons het dit vanmôre saam gelees. In elke huis is daar voorwerpe of artikels van besonderse waarde en minder besonderse waarde, maar in God se huis is daar nie hierdie afskeiding of hierdie onderskeid nie. God het nie Royal Albert borde in sy koninkrykse huis nie. God het net gewone alledaagse kleibakkies wat hard gebak is in 'n oond. En hierdie bakkie kan vier verskillende funksies verrig. Hy kan in die oggend vir jou ontbyt gee. Jy kan jou dag met hom begin. Of jy kan, as iemand 'n bietjie koud kry, kan jy vir hulle lekker warm breedie hier ingooi en as hulle dit eet, dan word hulle lekker warm. Of, julle weet nou, ek doen dit nie, maar as iemand siek is, dan kan jy soppie ingooi, nê? Jammer my bakkie. Mens gooi nie sulke goed in nie. Ek is nie 'n sop ou nie, maar as iemand siek is, dan sê ons mos altyd, ek gaan ma se noedelsoep vir jou gee, of ma se boontjiesop, dit gaan jou beter laat voel. Hierdie bakkie kan vir dit ook help. Maar die ander lekkerte van hierdie bakkie is, na 'n groot ete, as daar nou so lekker warm pudding op die tafel staan met 'n bietjie vla en roomys, dan kan jy nou hierdie bakkie gebruik om 'n lekker nageregie uit te skep. Maar julle sien wat ons in die koninkryk van God doen. Wanneer ons in die Here se kerk is, of wanneer ons hier betrokke raak, dan sê ek eintlik vir die Here partykeer, Here, ek is net 'n puddingbakkie. Gebruik my asseblief net vir pudding. Of ek, Here, ek is eintlik net 'n ontbyt ou. Ek hou daarvan om mense in die oggende
goed te laat voel dat hulle dag vir hulle lekker is. So dis vir my lekker om in die oggende vir iemand te gaan bid. Here, gebruik my net as 'n ontbytbakkie. Maar die punt van die saak is, 'n bakkie kan nie vir die eienaar sê waarvoor die eienaar hom moet gebruik nie. Die eienaar sê vir die bakkie, waarvoor gaan ek jou gebruik? En dan kan ek en jy vanmôre legio geleenthede in die Here se kerk hê. Ek kan vanmôre vir iemand ontbyt wees. Ek kan verby iemand stap vanoggend wat ek sien nie 'n lekker dag het nie. Ek voel nou hy's nog nie skoon hier, iets vuil, krappert die hele tyd. En ek kan net my arm om die ou gaan sit en ek kan vir hulle sê, "Jeg, ek sien jy gaan vandag deur 'n taai tyd. Ek dink sommer aan jou." Of as iemand hierdie voorbeeld van 'n breedie wat as iemand koud kry, as iemand deur 'n koue tyd gaan, hulle het dalk iemand aan die dood afgestaan. Hulle het dalk 'n slegte ervaring gehad, hulle het dalk ietsie in hulle lewe beleef wat nie vir hulle lekker was nie. Dan kan die Here vir jou en my gebruik om net na hulle toe te gaan en te sê, "Jeg, ek is hier, ek verstaan nie waar jy gaan nie, maar ek is hier. En ek wil vir jou 'n lekker breedie wees." Of as iemand siek is en as iemand in die hospitaal beland of as iemand by die huis is en hulle kan nie lekker funksioneer nie, dan kan die Here my ook stuur na so 'n persoon toe om sop te gaan wees. Om vir hulle te gaan vra, "Wat kan ek vir jou doen in hierdie tyd wat jy nie veel kan doen nie?" Of selfs dan wanneer ons net 'n lekker tyd saam vier, iemand kry 'n babietjie of iemand gaan trou, mooi tye in 'n ou se lewe, dan kan ek pudding gaan wees en ek kan vir iemand gaan vreugde gee in hulle lewe. Maar die punt van die saak is, ons moet vers 15 onthou. Lê jou toe om so te gaan arbei in God se koninkryk dat jy goeie arbeider sal wees. Dat God al die eer vir dit sal ontvang. Hoe kan ek mense se lewens beter maak as wat dit tans is? En dan die wonderlike vers 21 wat sê, reinig jou, maak jouself skoon. Want ek kan vir u vanmôre sê, ek wil nie uit 'n vuil bakkie uit eet nie. Ek wil nie hierdie pragtige preek wat Jesus lewer in Matteus 5, as hy vir die mense sê, voordat jy die splinter in iemand anders se oog sien, haal eers die balk uit jou eie oog uit. Dit is wat dit eintlik beteken om 'n skoon bakkie te wees. Om vir die Here te sê, "Here, ek wil nou vir iemand gaan teregwys of gaan aanspreek of gaan help, maar ek sukkel myself met hierdie goed." Om dan vir die Here te sê, "Help eers my, maak my eers skoon. Reinig my eers van al my ongeregtigheid voordat ek vir iemand anders iets kan gaan beteken." Wie van julle het verlede naweek die Statebond spele die sewes dop gehou? Weet jy, ons nou groot rugby liefhebbers. Ja, ons het gelukkig die Statebond spele gewen teen Fiji. En weet julle, daar sou ons 12 spelers in 'n sewes rugby span waarvan 7 elke slag op die veld is en 5 op die kant is. Ons noem hulle die impak spelers of die extras, nê. Hulle is daar as iemand op die veld seer kry of as iemand nie verder kan speel nie, dan stuur jy mos nou iemand van die kant af in. En baie kerke vandag het meer kantlyn spelers as spelers op die veld. Besig om in God se koninkryk te werk. Besig om 'n verskil te maak. Weet julle, ek wil nie eendag daarbo kom en vir die Here sê, "Jeg, ek is jammer dat ek eintlik maar die hele tyd langs die kant gesit het nie." Want dit gebeur in die Statebond spele dat baie van daai spelers nie een keer op die veld was nie. Maar wanneer die medaljes kom, dan kry hulle ook een. Soos amper 'n tweede prys, 'n troosprys. Om vir die Here te sê, "Dankie dat ek deel was van die span. Ek het niks gedoen om die span te help wen nie. Ek was maar net hier aan die kant en ek het maar net gecheer, maar ek kry ook maar my medalje." Weet die gemeente, dis nie hoe God werk in sy koninkryk nie. Wanneer ek en jy 'n gebruiksartikel in sy huis word, dan sê hy vir jou en vir my, "Ek spaar jou nie vir 'n besonderse geleentheid nie. Ek spaar jou nie vir eendag nie. Ek vra nou al vir jou. Wat kan jy doen? Ek stuur jou nou al. Gaan wees vir my 'n lig in die wêreld. Gaan doen iets.
gaan maak 'n verskil. 'n Volgroeide en 'n volwasse mens is iemand wat weet, ja, die wêreld sluk baie keer my tyd op, maar wanneer dit by God kom, is daar nie kompromie nie. Vir hom wil ek alles gee en alles doen. So ek wil eintlik maar net vanmôre so 'n uitnodiging rig. Kom wees 'n alledaagse bakkie in God se koninkryk. Moenie silverware of goudware probeer wees wat op 'n rak sit en net mooi lyk nie. Dis nie hoekom Jesus jou geroep het nie. Dis nie hoekom Jesus jou hier het nie. Hy het jou juis hiernatoe gebring om vir jou te vra: "My liewe kind, hier's 'n gat, kom vul hom." My liewe kind, daar is 'n geleentheid, gaan gebruik dit en wees deel van God se impak in hierdie wêreld. Moenie op die rak sit en jouself spaar vir een dag wat dalk nooit gaan kom nie. Ek sê nou nie ons moenie meer sing mag die Here jou spaar nie. Ons mag dit sing. Maar kom ons dink 'n bietjie aan die koninkryk en wat dit vir die Here beteken. Dat ek eintlik vir hom sê, Here, moenie my spaar nie. Gebruik my op. Ek sê mos altyd, en julle weet dit nou al, dis my sê ding. Ek wil 'n uurglas wees, as ek eendag in die hemel kom, moet al my sand uitgeloop wees. Daar moenie nog 'n korreltjie sand in my uurglas oorbly nie. Ek wil hê die Here moet my leeg tap. Stefan Joubert gebruik die pragtige beeld van 'n jam blikkie. Hy sê, daai laaste bietjie jam wat onder in die blikkie oorbly. Hy wil hê die Here moet sy vinger vat en hy moet daai laaste jam nog uit hom uit kan lek totdat daar niks oor is in daai houertjie nie. Mag ek en jy so vir die Here iets gaan beteken. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. O dierbare Here Jesus, dankie, dis 'n voorreg vanmôre dat ons selfs uit ons geloof uit weet, dis 'n gawe en 'n geskenk van U af. Ek het nie self tot die besluit gekom om te glo nie. Nee Here, Efesiërs 2 vers 8 sê, hierdie geloof is 'n geskenk en 'n gawe van God af, wat hy aan julle gee. En as ons vanmôre dink aan 'n teks soos Jesaja 30 wat sê dat U die pottebakker is en ek is die klei, dan bid ek vanmôre, o Here, kom sit my terug in U hande en kom vorm my en kom maak vir my soos U wil en gebruik vir my. Ek vra dit en ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente, daar is net so 'n paar afkondigings. Die verjaarsdaglys, iemand het my vanoggend laat weet, die datums kom nie lekker ooreen nie, maar ons wil net sê, almal wat nou vandag verjaar, dit is nou oom Hannes Neet, hy verjaar vandag, en tannie Ina Guldenhuis verjaar, as ek het hulle nou nie vanoggend hier gesien nie, maar baie geluk met julle verjaarsdag, en dan die res van die week se verjaarsdag, hier sit so een of twee verjaarsdagmaatjies, ek hoop regtig, dit is vir julle 'n mooi jaar, en mag die Here vir julle ryklik ook seën. Dan, liewe gemeente, het tannie Jean se familie vir my gesê, sy is gister weer opgeneem in Pekulong Hospitaal, so ons kan as gemeente net aan haar ook dink. Ek sal later vandag net gou by haar 'n draaitjie gaan maak. Dan het ons nuwe intrekkers, hulle is nie hier nie, ek neem aan, hulle ry bietjie rond vir die lang naweek, maar dis Andre en Rosa Smit, en dan hulle seun MC Smit. Ons wil sommer net as gemeente vir hulle baie welkom in die gemeente ook sê. Dan, soos julle weet, is al die kinders nou op die seekamp, en ek sê vanoggend vir mense by die deur, ek is bly, ek is nie daar nie, want dan moes ek nou orde en chaos omskep het. So ek is bly om vanmôre saam met julle te wees, maar ons dink aan Madeleine en aan Dagie en Monazel en die res van die span, wat vir ons kinders daar by die see ook besig hou. So in hulle afwesigheid wil ek maar net sê, dis waar hulle almal is. Dan is dit Dinsdag Vrouedag, Janet. En ek moet nou sê, vanoggend het jy nie te sleg gespeel nie. So jy kan Vrouedag vier, hoor.
ek wou graag 'n klomp mans in die gemeente gevat het en ek wou sommer vir hulle gevra het op 'n video, sê iets van jou vrou, maar ek was bang dit gaan meer skade rig as wat dit goed gaan doen. Maar ek wil vir al die ma's en die oumas, die tannies en ons vrouens en al ons dogters in die gemeente wil ek sê, mag dit 'n wonderlike dag Dinsdag wees. Julle weet, is vroue maand ook, en ons beleef in hierdie tyd in ons land maar ongekende goed met vroue, en ons weet ons vrouens gaan deur verskriklike goed. Maar ons wil vir julle sê, ons hoop dit gaan 'n wonderlike dag wees. Paas, as julle moet kos maak, steek maar 'n vuurtjie aan en braai, dis die maklikste. Maar mag dit 'n wonderlike vroue dag vir al ons dames ook wees. Ons kan vorentoe kom, Jeanette, ons gaan dan afsluit. Julle weet hoe werk dit nou met die dankoffers, dit word na die tyd sommer net daar by die deure opgeneem. Erik, jy moet nou vir ma en dogter iets doen vir vrouedag. Ok. Ek gaan nou nie sê wat het jy aangebou by jou huis nie. Maar ja, dankie julle, ons gaan afsluit met leer my u wil, Heer, en daai wonderlike woorde, u is die pottebakker, ek is die klei, vorm my en maak my soos u wil. Ons gaan 3 verse saam sing, kom ons sluit af met die lied. Leer my u wil, Heer, u doel met my, u pottebakker, met my die klei. Vorm my en maak my volgens u wil, op u vertrou ek nederig stil. Leer my u wil, Heer, u plan vir my, laat ek nie doelloos nutteloos bly. Hou my erkentlik, Heer, in u werk. As ek dan swak is, maak u my sterk. U gee u gawes, net soos u wil. Almal is dienstbaar, help met verstaan. Vul met u geest my breekbare kruik, dat u my ooral nuttig gebruik. Mag die genade van God en die liefde van sy Seun Jesus en die kragtige werking van die Heilige Gees elke dag van julle lewe by julle wees, ook in die week wat kom, tot ons mekaar weer sien. Amen. Oh, stay.